Goeiemôre almal, Woensdagoggend. Vandag is dit die 20ste Mei. Dis die jaar 2026, 'n lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber en vanoggend wil ek so 'n bietjie gesels oor ons moet goed doen. Nou, is dit nie lekker om goed te doen nie? As jy vir iemand kan gee en help en jy kan die blydskap sien in hulle gesig omdat jy hulle nou gehelp het met iets, maak nie saak nie, partykeer is dit iets kleins, partykeer is dit iets groots, hoe die Here jou ook al lei om goed te doen aan 'n ander persoon. Voel jy nie goed daaroor nie, want die Here sê dis lekkerder om te gee as om te ontvang. Maar kom ons gaan lees so 'n bietjie hierso Galasiërs 6. Broeders, as iemand ewenwel deur een of ander misdaad oorval word, moet julle wat geestelik is, so een reghelp met die gees van sagmoedigheid, terwyl jy op jouself let, dat jy nie ook versoek word nie. Dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus, want as iemand meen dat hy iets is, terwyl hy niks is nie, mislei hy homself. Maar laat elkeen sy eie werk op die proef stel, en dan sal hy grond vir roem hê, alleen wat homself betref en nie wat die ander betref nie, want elkeen sal sy eie pak dra. Maar laat hom wat die woord in onderwys ontvang, meedeel van alle goeie dinge aan hom wat onderwys gee. Moenie dwaal nie, God laat hom nie bespot nie. Want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. Hy wat in die vlees saai, sal uit die vlees verderf maai, maar hy wat in die gees saai, sal uit die gees die ewige lewe maai. En laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. Laat ons dan, terwyl ons geleentheid het, aan almal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. Halleluja. Dan wil ek met ons deel Lukas 6 en ek wil hier vanaf verse 27 wil ek vir ons deel tot en met 38. Maar ek sê vir julle wat luister, julle moet julle vyande lief hê en goed doen aan die wat julle haat. Seën die wat julle vervloek en bid vir die wat julle beledig. Aan hom wat jou op die wang slaan, moet jy ook die ander een aanbied, en aan hom wat jou bokleed neem, moet jy ook jou onderkleed nie weier nie. Maar gee aan elkeen wat jou iets vra en eis nie jou goed terug aan hom wat dit neem nie. En soos julle wil hê dat die mense aan julle moet doen, so moet julle ook aan hulle doen. En as julle die liefhet wat vir julle liefhet, watter dank het julle? Want die sondaars het ook die lief wat hulle liefhet. En as julle goed doen aan die wat aan julle goed gedoen het, watter dank het julle? Want die sondaars doen ook dieselfde. En as julle leen aan die wat julle hoop om terug te ontvang, watter dank het julle? Want die sondaars leen ook aan die sondaars om net soveel terug te ontvang. Maar julle moet julle vyande lief hê en goed doen en leen sonder om iets terug te verwag, en julle loon sal groot wees en julle sal kinders van die Allerhoogste wees, want hy self is goedertieren oor die ondankbares en slegtes. Wees dan barmhartig soos julle Vader ook barmhartig is. Julle moenie oordeel nie, dan sal julle ook nie geoordeel word nie. Julle moenie veroordeel nie, dan sal julle nooit veroordeel word nie. Spreek vry en julle sal vrygespreek word. Gee en aan julle sal gegee word. 'n Goeie maat wat ingedruk en geskud en oorlopend is, sal hulle in jou skoot gee, want met dieselfde maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. Halleluja. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, ons loof en prys en eer U vir U woord wat so kragtig is en weer met ons spreek vanoggend. Here, sodat ons sal weet hoe ons moet doen aan elkeen wat van ons iets verwag. Here, dat ons altyd weer goed sal doen. Here, maak nie saak wat hulle van ons eis nie. Here, dat ons goed sal doen, sodat ons beloning groot by U kan wees. Ons loof U, ons prys U, ons eer U groot en heilige naam. Here, seën ieder en elkeen in hierdie dag. Is my gebed in Jesus naam. Amen en amen.